Ligpos, nie 'n algemene arbeidsagentskap nie. By Ligpos maak ons seker ons verstaan en dien die kliënt se behoeftes. Ons eerste opsie wat ons hier bied is dat ons die beste kandidaat kan werf vir 'n vakante pos wat by u ontstaan. Ons sorg eerstens dat ons presies weet wat is u behoefte rakende die pos wat beskikbaar is. Daarna adverteer ons die pos wyd om applikante te lok, maar ons gaan soek ook in ons bestaande basis na die mees geskikte kandidate. Ons databasis is ongeveer so 4.7 miljoen kandidate. Ons sif dan tussen al hierdie applikante wat ons ontvang en kandidate wat ons intrek vir die beste kandidaat. Ons voer met hulle onderhoude en ons stuur dan die CV asook die kort effektiewe onderhoud wat ons met die kandidate voer aan u. Ons kan ook selfs verdere toetse doen wat u ook al verlang. Die belangrike aspek is dat ons vir u die keuse gee dat u kan kies wie u wil hê. Dis 'n ingeligte keuse wat ons vir u die inligting voorsien. Ons gaan ook nog verder as blote werwing. Ons neem die werker in ons eie diens en kontrakteer dan die werker aan u uit. Hiermee sluit ons 'n nouer band met u en neem die verantwoordelikheid van die werker op ons. Omdat die persoon ons werker is, doen ons alle menslike hulpbronprosesse as ook alle arbeid en personeeladministrasie. Ons waarborg hiermee 'n werker se kwaliteit, kwantiteit en die regte houding, baie belangrik, op u standaard. Indien dit in hierdie aspekte van u standaard ontbreek, kontak u ons eenvoudig en ons sorteer dit namens u uit. Dan is daar net een van twee opsies, reg of weg. Die derde opsie wat ons u bied is, omdat ons die vermoë het om werkers aan u uit te kontrakteer en alle menslike hulpbronprosesse te behartig, asook alle arbeid en personeeladministrasie te doen, gaan ons selfs nog 'n stap verder. Ons kan al die bestaande werkers wat u ook al wil op ons boeke oorneem. Ons kan volledig u uitgekontrakteerde menslike hulpbron vennoot wees. Die beginsel ontstaan eenvoudig: wat vir u 'n voordeel is, is vir ons voordeel, wat vir u nadelig is, is vir ons nadelig. U sit dit met die beste bewaker van u besigheid wat u besigheid se belange op die hart dra rakende alle werkers of personeel of arbeid. So kom ons kyk na die verskillende dienste wat Ligpos u kan bied. Eerstens, 'n waterdigte kontrak. Ligpos het waterdigte personeel en arbeidkontrakte wat alle aspekte van die arbeidswetgewing dek, as ook beskerming bied vir ons kliënte. Gedragskode met tande. Toetse, onderhoude en aanstellingsprosesse kan mens net soveel van 'n persoon vertel. Die enigste werklike toets of 'n persoon die werk kan doen, in die span kan pas en waarde toevoeg tot die besigheid waarvoor die werker betaal word, is om die persoon in diens te neem. Die belangrikste is dan om oor 'n metode te beskik dat sou die persoon nie meer daaraan voldoen nie, om nie met 'n vrot appel opgeskeep te sit nie. Dit is waar Ligpos se gedragskode inkom. Ligpos se gedragskode is 'n gebalanseerde padaanwyser wat aan alle tersaaklike wetgewing voldoen. Die kern van die gedragskode is om die kliënt te beskerm. Dit het twee bene. Dit bied 'n uitlaatklep vir 'n ongelukkige werker dat hy voel hy word gehoor, sodat hulle gelukkig kan wees in die werkplek, sodat hulle effektiewe werkers kan wees vir die besigheid sonder om enigiemand se tyd met beselagtighede te mors. Terwyl die gedragskode wel gebalanseerd is en beslaan is met regverdigheid, is dit aan die ander kant gegrond op 'n stewige basis van die beginsel reg of weg. Daar is slegs een standaard wat geld en dit is die standaard wat die kliënt vereis. Gesondheid en veiligheidskode. Ligpos bied 'n algemene gesondheid en veiligheidskode wat oorkoepelend u besigheid se gesondheid en veiligheidskode beskerm. en ook krag bied. Hiermee saam werk ons nou met gesondheid- en veiligheidskonsultante of dalk u eie aangestelde veiligheids- en gesondheidskonsultant om te verseker dat die werkers veilig is, sodat u besigheid sonder voorvalle of oponthoude van insidente geoptimaliseer kan word. So ons hanteer alle betaalstrokies en betalings ooreenkomstig wetlike vereistes. Hierby ingesluit is alle aftrekkings, boetes, belastings en statutêre verpligtinge wat op die state ingesluit moet word. Elke werker het voltydse toegang tot sy eie betaalstate en u as kliënt het toegang tot alle werkers se betaalstate. Dissiplinêre prosedures. Ons hanteer alle dissiplinêre prosedures volledig. As objektiewe middelman behaal ons baie effektiewe oplossings. Berading is ook kragtige middel wat ons gebruik om seker te maak dat die werker verstaan wat sy doelwit en posisie in u besigheid is. Omdat ons die werkgewer is, is ons die party by die CCMA en hanteer ons sodanige aspekte. Grieweprosedures en onregmatige arbeidspraktyk. Ons hanteer alle grieweprosedures en onregmatige arbeidspraktyk-prosesse. In effek bied ons 'n uitlaatklep vir die werkers sodat ons alle probleme intern kan hanteer met verskeie appelprosesse wat in ons gedragskode genoem word. Ons probeer inmenging van die eksterne party minimaliseer omdat hulle meestal nie die kliënt se belang op die hart dra nie. Die voordeel is dat ons objektiewe konflikvennoot van u word, terwyl ons die kliënt se belang op die hart dra. Dan hanteer ons ook werkers se verlof. Ons administreer alle werknemers se verlof. Hulle kan enige tyd op ons stelsel aansoek doen wat dan die kliënt se geallokeerde persoon direk na verwys word vir goed of afkeuring. En die totale proses word deur ons geadministreer en gestoor sodat daar geen queries of probleme daarmee kan ontstaan. Dan hanteer ons ook alle statutêre registrasies en administrasie, soos byvoorbeeld die ongevallekommissare of COIDA. Ons hanteer ook die besering aan diens se administrasie as daar so 'n geval plaasvind. Ons skakel ook met die veiligheids- en gesondheidskonsultante in so 'n proses. Ons hanteer ook werkloosheidsversekering of UIF, die lopende belasting of pay as you earn, die vaardigheidsopleidingsheffing of Skills Development Levy. Al hierdie prosesse hanteer ons en administreer ons en doen die betalings. Natuurlik vervang ons dan ook werkers soos wat daar poste oopgaan en vakante poste ontstaan, en ons bied dadelik weer eens die beste kandidate vir die pos en ons maak ook 'n database soos wat hierdie poste ontstaan sodat ons met baie effektiwiteit en vinnig kan poste vul sodat vakante poste geminimaliseer kan word. Basies bied ons 'n positiewe werksplek. Ons skep die klimaat van gelukkige werkers, want gelukkige werker is 'n effektiewe werker en 'n ongelukkige werker is nie net 'n oneffektiewe werker nie, maar veroorsaak 'n sneeubal-effek met negatiewe gevolge vir die besigheid, soos wat ons die gesegde ken van een vrot appel kan die hele mandjie vrot maak. En dit is wat ons wil voorkom. Die doelwit waarna Ligpos streef is dat ons u werkers, u arbeid en u personeel hanteer sodat u voltyds, sonder dat die tyd gemors word, doelgerig en sonder onnodige afleidings op u besigheid kan fokus.